Dis donderdagoggend. So dis weer tyd vir ons om aan te skuif. Ons gaan die naweek van nou tot Sondag sal ons seker weer 'n bietjie van die een plek na die ander plek skuif en dan van Sondag tot Donderdag volgende week sal ons weer 'n bietjie stil staan dat ons weer kan skool gee. Maar dis 'n lieflike dag. Lieflik. Yes, hierdie lieflike woord. Ek moet regtig bietjie werk aan my vocabulary. Dat ek bietjie aanpas daar. Ons het nog 'n kamper daar. Daaronder. Het ek om in die shot. Ek sien, dink ek het. Hy is daar. Later gaan hallo sê. Maar ja, terwyl die kinders nou gou hulle laaste dag van skool het, sal ek gou begin klein goedjies begin oppak. So stadig gaan begin regpak, wegpak en dan hier by 1 uur, 2 uur se kant dan sal ons weer deur die pad vat. Ek dink ons gaan aanskuif hier na Jongensfontein. Hulle sê dis baie mooi daar. Daar is 'n bietjie weer wat deurkom. So ek is bietjie bekommerd om nou te skuif. Ons is redelik beskut waar ons is op die oomblik. Maar hulle sê hierso as die wind aan die een kant waai, dan waai weer aan die ander kant nie. So ek hoop dat as ek weer so kyk dat ons miskien uit die wind uit gaan wees daai kant, dat hy hier gaan waai en nie daar nie. Dit is net om die draai, maar hulle sê dis maar dag en nag verskil. Jy kan hierso kan die wind jou blaas en as jy net aan die ander kant kom in Jongensfontein. Dis omtrent so 15 km van hier af, dan is dit doodstil. So ja, kom. Vingers gekruis, ons hoop dis die geval. Maar kom ons kry net eers gou ons oggendverrigtinge gedoen en dan sal ons begin so stuk regpak. Wat maak jy? Speel. Waarmee speel jy? Wees vir my. Sandjes. Okay. Die arme klonkie wat hier op die teer sit. Oh, shit. Wind waai soen toe, ja. Slim kind. So, wat ek kan toe, skop jy af. Op een trekje op jou. So, ons is besig om so stadig aan af te breek. Die Lanza is nog besig gou met Donovan met Afrikaans. En ek is besig om so half en half weg te pak. So, ja, ons is amper klaar. Ons waspakkie. Ek het 'n waspakkie met 'n pyp aan wat in 'n kan loop om die water. Nou vir mense die hele tyd te stap om jou skorrelgoed te gaan was nie. En ek het 'n kraantjie en warm water en maar ek sal dit alles vir julle later wys. So stuk sal ek vir julle wys ons setup wat ons het. Ek rasseer se bietjie. Maar ons is amper klaar. Net so 'n paar goedjies nog aan. Dan nou, nog net so 'n paar goedjies dan soos. Dan soos amper klaar. Dan vat ons die pad. Yes, ek is opgewonde. Ek dink die week wat ons nou so gesit het hierso het baie gehelp om te identifiseer waar pak ons dit, waar pak jy dit, waar moet dit kom, waar moet daai kom. Dit gaan nou weer 'n bietjie van 'n storie wees om alles weer in te pak soos wat ek het gehad het toe ons weggetrek het, maar eerder dat ons dit nou pak waar ons weet, hoor jy, die goed gebruik ons glad nie, dit kan nou eers net daar lê, ons moet dit later gebruik. Hierdie goed gebruik ons gereeld, so dit sal ons hier voorpak, bietjie wide distribution doen. Ja, maar anderste, kom ons pak op. Dan sê, en so is ons week verby op Stilbaai. Ons is, ons ry nou hier weg, en ek dink ons is op pad Jongensfontein toe, hulle sê, dis nogal mooi daar. So, ja, sien uit daarna om weer 'n bietjie op die pad te wees vir die volgende paar dae. Gaan lekker wees. Ja, ons het gebottels water vol maak.
nog. Ek het 'n lysie daar agter. Engel, maak 'n venster vir my toe asseblief. As 'n koue wind wat daar aankom. As 'n ek dink ek gaan nie na dreads dalk hê. Dreads. Ja, ek dink ek gaan ons soos hippies lyk wat in hierdie van rondloop. Hoorie, so ja, ons gaan net gaan water vol maak. En dan sunblock. O, sunblock. Water en sunblock. Wat nog? Ek het 'n lysie, moet dan daar op die Okay, en dan dink ons gaan ons gou 'n bietjie in die dorp rondstap en 'n bietjie rondry voordat ons nou reguit net karavaan park toe ry. Dat ons net eers 'n bietjie rondry en kyk hoe lyk die plekke, 'n bietjie op die map kyk, wat is daar alles om te sien op pad soontoe. Ja, ons gaan in elk geval net een aand staan. So dis maar gou vinnig opslaan, dis nie groot storie. Nee, is nie groot stories nie. So ja, kyk hoe mooi is dit. Pragtig, né? Goukou rivier. Hier by Stilbaai. Ek nooi julle uit om definitief hiernatoe te kom. Ellensrus. Baie, baie mooi. Okay, seuns, hoe was julle eerste week van langstaan kamp? Pietie, kan my hier eers op? Ek dink dit was lekker, maar op die saltyd was dit ook 'n bietjie weer om vir lank net te staan, want vir die eerste week op, wel nou nie vir die eerste week nie, vir die eerste 5 dae. Ons moes ons heeltyd optel, ag, oppak, afpak, oppak, afpak. Dit was 'n bietjie weer om vir die hele tydjie lank te staan. En jy? Selfde. Ja. Ek het van die plek gehou, ek sal weer terugkom hiernatoe. Definitief. Ek en Alex het besluit ons gaan definitief weer. Wel, julle het lekker goed gesien. Julle het 'n springhaas gesien. En wat is daai ander ding? Ken in Afrikaans, wat is die ding se naam? Wag. 'n klein kom muskiaatkat. Klein kom muskiaatkat. En hy was baie mooi. Baie mooi, ja. Guys, nou is ons op pad. Waarheen? Dorp toe. Na dorp? Toe gaan dorp. En oké, nee, ek grap, ons stop gaan by die dorp, 'n paar groceries en goedjies te kry en dan kan ons jongens van tyd toe. Hi, een groot gasbottel van my is leeg. So en die ander een is so kwart uit en die ander eenetjie is so half. En ons is hom nou hier by 'n plek wat ek gou kan volmaak. Hier by Steyn's Boumateriale op Stilbaai. So ek dink dis die perfekte tyd om maar gou gasvol te maak. Ons mag miskien naby Gouritz kom en dan is daar nie 'n plek naby wat 'n mens kan volmaak. Ek dink ook hier op Jongensfontein is 'n plek nie. So ons is nou hier, kom ons maak maar gou vol. En dan dink ek gaan ons gou in die dorp stop dat ons net gou ietsie kry om te eet. En dan sal ons bietjie rustiger vat van daar af, dat ons net eers aan die go kom. Ons was rennen hier. Het jy al die waterbottels? Ja, mama. So? Nee, ek het ons nog twee. Nee, mama. Nee, hulle. Nee, kutie, kyk die hoitacht op het. Oh. Maar is jy vanaf beweeg nie? Jy moet stadig beweeg. Op die pad na jou hart toe. So mama, wat het ons hier? Ons het water volgemaak en ons het concentrate. Check op. Lekker cranberry. Ja. En lychee. Okay. En lekker. Doen. Wat gaan we hier met ze? Ik zal mama kijken. Hallo Connie. Ons kan omgaan. Hierdie ene dat jy al gelees. En dan wil ons gou genoeg kry. Chocolate Factory, James and the Giant Peach, Going Solo. Ik heb het gehoord, Going Solo is een goede boek. En is lekker dik boek. Hoe kan met dit? Ik denk, jullie gaan werken. Yep. Wat is dat?
Dankie, Tannie. Baie dankie, Tannie. Kyk. Goeiemôre. Ons is hier op Jongensfontein. Baie mooi plekkie. Ek dink dit is sover seker my number one uit al die plekkies wat ons was. Ek dink nie so vir my nie. Nie vir jou nie. Wat 'n plek vir jou is nommer 1? Stilboy. Omdat dit die see is en die rivier is. En daar is boeke. Diere. Ja, maar jy kan ook diere wees. Ja, jy is bokke, smelmok. Hy het hier opgeruid, dus jy nie skilpaaie en hulle doende goed. En daar is een boorkie wat sê. Nee, daar is een boorkie wat sê. Jy het nie gesien nie. Het jy skilpad gesien? Het jy skilpad gesien? O, oké. Okay. Dat van ons boekies, skilpaaie, een molslang en rooi katte. Oké. Okay. Ja, so dit is regtig, regtig baie mooi hierso. So, Jongensfontein, jy het so pas nommer 1 op my lys gemaak. Ons kyk vir hoe lang bly jy daar bo. Ja, kom ons kyk hoe lang bly jy bo. Ons het nog 'n paar plekkies wat ons wil kuier, so kom ons kyk. Mama, wat is jou nommer 1 sover? Jongensfontein. Jongensfontein. Ja, is mooi. Baie fijn. My nommer 1. Is rarig nice. Jou nommer 1 ook? Yep. Okay. Ja, ek wil gauw hier afstap vir julle net om die strandjie te wys. Die getypoel. Maar voordat ons dit doen, is hierdie twee mannetjies gebesig hierso. Om gauw vir ons skorrelgoed te was. As sy rol op die mouwe. Warm water, ne? En moet nie die sand uit liquid te veel ingooi nie. Alright, spoel alles mooi uit. Soek niks vetterige goed nie. Beloof as van niks vetterige. Mooi man, dis wat ek wil hoor. Ok, nou terwyl hulle gou skorrelgoed was, is mama gou besig om die huis bietjie aan die kant te maak. En dan gaan ons gou ja, daar's 'n paar plekke in die area wat ons bietjie wil sien. Dis weer travel days, so lekker. Hoe nice is dit? Ja, hier is so'n klein museumpie. Ons sal nou gaan kyk hoe laat maak hulle oop. Hier is een heerlijke, lieflike, hey? Amper sê ek weer lieflike, hier is een heerlijke getypoel. Maar vir kinderkies wat begin, denk ek is dit baie, baie oulik. Dit sal lekker wees vir hulle om bykie hier te snorkel. Ja, drie pikke wyne, daar is 'n winkeltjie wat stap afstand is van die karavaanpark. Ek moet sê hulle is redelik goed gestok op alles wat jy nodig het. Daar's 'n restaurant, daarso is 'n Romeins plekkie. Daarso is 'n laundry. Brian gaan die setels gaan afgee en ons is nou op pad Stilbaai toe gewee, want daar is by die toerismebureau waar jy die palings kan voer. Kom terug. Yes. Ons gaan nou gou palings voer en dan, wat het ek nog op die lysie van ons? Oor, daar is een Blombos museum, wat hulle sê die oudste necklace van 75.000 jaar of iets terug daar in die museum het. So ons gaan een bietjie daar loer en dan sal ons reptile encounters toe gaan vir die seuns. Ja, daar is een paar plekke wat ons wil gaan sien vandag, so ons gaan bietjie rondry. Ja. So, kom saam, kom kyk een bykie. Ons sien hy dan nou, het gaan lekker wees. Met julle plakkies en julle maskers? Ja. Okay, great. Ons het nou net hierso by die tourism center aangekom hier op Stilbaai. Dis blykbaar waar hulle die eels voer. So ja, het lyk baie mooi. Dis 'n teetuin. Gaan nou vir julle wys. Lyk pragtig, maar hulle... Dit is nou 10:30 en hulle doen die feeding eers 11:00. So, ons sal maar gesoetykie wag en bykie rustig wees en dan sal ons gaan ingaan om te gaan kyk
Hoe lekker, help nie nie ons hang vir haar al 4 uur rond he. Koffiekie daar. O, lekker koffiekie, dis een goeie idee mama. Koffiekie. En een scone met varsroom. Dit klink vir my. Strawberry jam. Of appelkoos. Strawberry. So, koffie met scones en strawberry jam met varsroom. Varsroom. Dis ook al van hou. Met een teekie, dosie koffie. Want ek bak moes so lekker scones met varsroom aan gehoord. Elanza. Nie vir die mense jokkie, asseblief. Ek het nog net een oggend eiers gekry, net so tussen julle en my. Het ek nog net een oggend eiers gekry. Met een bykie... Vienna opgesny op een stukkie toast. En wat daarna was kaas by. Was die eerste en ons is al amper 2 weke op die pad. Stilte is ook een antwoord. Kom ons gaan kyk, voordat ek gebliksem word. So, ons gaan gaan kyk hoe voer hulle die palings. En hier is een lekker crowd. Is there anybody that doesn't understand Afrikaans? Nee, ons allemaal verstaan. Ja, nie antwoord die, jy weet nie. Sy, dankie man. Weet jy, hierdie is die enigste magpaling wat jy sal sien in die hele Suid-Afrika. Die rede kom ons sê, hulle is mag, is ons geef hulle met die hand koos. Want jy moet ontbuis sy mense, want hulle kan nie sien. Jy moet ontbuis sy mense, want hulle kan nie sien. En hy is kijk van baas en baas. Jy Oké, dit was nou baie interessant. Yes, dit was cool. Hoe is hy eel feeding? Dat was baie nice. Yes, hulle is mak, ne? Baie mak. Die enigste mak eels wat hulle voer in Suid-Afrika. So dis, ja, dit was interessant. Dit was cool. Dit is natuurlijk varswater eel en mis noem hulle lang fin eels. Maar ja, dit was interessant. Ek het dit baie geniet. Ons is op pad na Albertina. Daar is so'n oom wat langs ons gekamp het, het ons gewys al so'n oulike veekie, staikie wat hulle gebou het. Daar is die Garden Route Lodge, waar daar een paar goed is wat die mens kan doen. So, wat het jy gesê, daar is elephant feeding? Nee, hulle doen nie meer elephant feeding nie. Hoe? Daar is die reptile herpetologist, wat noem ons al? Ja, snakes. Snake kenner, wat ons dat is al gaan, hy is op ons bij gedwys. En dan is daar die veekie plekkie, die aloe vera fabriek. Ons daar kan gaan kyk of kinders ons daar kan sien en vleer. En dit is dit. Ja, so ons is op pad soontoe.